Baie welkom by Versteek die Juwele. Aquila en Priscilla, van wie ons lees in Romeine 16, was 'n formidabele egpaar. En hulle het ook vir Paulus besondere betekenis gehad. Hulle was van Rome, maar toe daar 'n oproer onder die Jode plaasvind in Rome, het keiser Claudius al die Jode uit die stad verban, onder andere dan nou ook Aquila en Priscilla. En hulle verskuif toe na Korinthe in Griekeland. En op sy tweede sendingreis ontmoet Paulus hulle toe daar. Hulle ontdek toe dat hulle almal gelowiges was uit die Jodendom en dat Aquila en Paulus albei tentmakers van ambag was. Hulle het toe 'n tyd lank saamgewerk en Paulus het ook by hulle tuis gegaan. Later verskuif hulle toe na Efese en op sy derde sendingreis ontmoet Paulus hulle weer daar. Ons lees in Romeine 16 dat hulle hulle lewens vir Paulus gewaag het. Ons weet nie meer van hierdie voorval nie, maar in Efese het daar iets groots gebeur en dit is, daar was 'n oproer, 'n groot oproer in die stad oor die Christene. En Paulus het in 'n skare probeer inbeweeg om die gemoedere te kalmeer, maar sy medegelowiges, lees ons, het hom verhinder om dit te doen. Dit kon wees dat omstandighede gewelddadig kon raak en dat Aquila en Priscilla moontlik hom toe kon beskerm en hulle lewens vir hom gewaag het. Later van tyd skryf Paulus weer vir hulle toe hulle terug is in Rome en hulle is die eerste mense vir wie hy 'n groeteboodskap daar laat kry. Hoe arm sou die kerk nie gewees het sonder mense soos Aquila en Priscilla nie. Gewone Christene sonder pretensie. En dit is juis deur sulke mense dat die kerk van die Here steeds verryk word.